Ek het besluit om in te skryf vir Kokkedoor Vuur en Vlam omdat ek reeds in Kokkedoor 2 was, maar ongelukkig nie baie ver gekom het nie. En ek glo as mense in die lewe 'n tweede kans kry, moet jy hom vat. Eindelik my vrou wat my ingeskryf het toe ons een aand gesit het en bietjie wyn gedrink het in Desember en sy het my half oortuig toe oorreed. Ek besluit om in te skryf omdat ek dink ek is die beste braaier in Suid-Afrika. Omdat ek dink dit is 'n ongelooflike kompetisie om aan deel te neem en dit is 'n voorreg en ek is dankbaar daarvoor. Wel, eerstens vir my ouma my gedwing, maar ook soos ek hou nogal 'n bietjie van 'n challenge, soos ek wil sien waar dit my net gaan push en druk. Ek het ingeskryf om my klein dorpie te verteenwoordig waar ek vandaan kom, Mariesberg so deur in die Karoo. Ek het ingeskryf om hulle te verteenwoordig en hier so sê ek. Ek het besluit om in te skryf vir Kokkedoor Vuur en Vlam, want ek is mal oor 'n challenge, ek hou daarvan om te eksperimenteer, ek wil speel, ek is net super excited om hier te wees. Ja, dit is dit, ek hou daarvan om myself te challenge, want dit is die enigste manier hoe ek kan groei in die lewe. Ek bedoel, mense wat soos van kleins af nou geboelie word en daai tipe van shit, ek dink dit is cool om jouself net te challenge en sterker te word in daai manier en maar ek voel daar soveel dinge van kos en van braai wat 'n mens nog nie eintlik weet nie en ek is hier ook om dit bietjie verder te vat. Ek sien nogal baie uit soos om te sien wat al die ander deelnemers gaan bring. Ons almal kom hier so in met ons eie idees, ons eie resepies en also aan. Ek dink die belangrikste wat ou hier kan wegvat is om alles te absorbeer. Ek skryf hulle glad nie af en ek dink glad nie soos hulle ek aan 'n baie hulle glad hier. Ek dink hierdie mense is fantasties. Ek het nou nog niks gesien wat hulle doen nie, maar ek kan nie wag nie. En dan ook om net vir mense 'n bietjie van my houding te wys, bietjie van 'n arrogansie, maar ook die wind gaan te verstaan. Ek dink ek sien die meeste uit om net te kan eksperimenteer en te speel, nuwe mense te ontmoet, dinge te leer by ander mense. Ek's net excited. Maar ek moet sê ek is hier om myself oop te maak vir nuwe idees, vir nuwe dinge. Ek dink dit is 'n groot leerervaring en dan natuurlik sal ek glad nie nee dankie sê om eers te kom en te wen nie, want ek kan baie doen met die prys. Sien ek die meeste uit om met my spanmaat te kan werk, om nuwe disse te kan maak en nuwe braai metodes te kan uittoets en daarmee rond te speel. Ek sien baie uit daarna om te kook, die verskillende mense te ontmoet en om so 'n bietjie van myself vir die land en die kykers te wys, ja. Hier is baie deelnemers van ander gedeeltes van die land en hulle doen dalk goeders anders as wat ons doen dalk in die Oos-Kaap.